Môre, ons is hier op Hartenbos strand vandag. Is nog vroeg, so hier is nog nie baie mense nie. Mense, kyk net, hier is 'n rot hier reg voor ons tussen die rotse. Net sy rug. Maar ek denk hy is klaar uit see toe. Hy? Die man is rop.
Ja. Die arme ding kom nie oor die rotse nie, papa. Hy se kos is nie rotse nie. Hoe lang kan hy onder water bly? Ja, ek weet.